Σε φόχα και σε φόχα που έχω να κρυσταβεί. Καί. Βλέπω. Hey, you like it? Nee, nie so goed nie, hallo. Nee, right man, wat fout? Hierdie vrou van my is nou weer so reg, hulle vir my sê wil my nie eens toelaat om vir my goed te gaan koop vir my bakkie terwyl hierdie lockdown. Nee, maar vir wat wil jy dit nou hê? Nee man, sy gee vir my 'n moeise shopping lys. Eers as ek spaar toe, toe moet ek gaan gas vol maak. En toe ek die slag is, hy kom toe die helfte vir my goed vir my bakkie afgesteel. Ek het die res van die plek het ek sommer nou gelos. Ek het nie eens alles gekry wat ek moes nie. Ek is nou huis toe, nou sê hy hallo vir my. Ag nee my kind. Nee maar luister hier so, hoekom koop gaan jy nie na Tano King toe nie? Hulle verkoop hulle lockable trifold cover aanlyn. Ja, oh, en daai covers sit jy op 1 2 3. Jy het nie tools nodig nie en dan jou bak veilig toe. En weet jy wat nog? Ek meen hulle het nog hulle gee 5 jaar waarborg. Wat noem dit in die wêreld eers teen? Jesus nee, baie dankie. Ek weet nie wat sou ek sonder male gedoen het nie. Ja, ek gaan dit sommer nou onmiddellik aanlaai. Ag, en dis 'n plesier my kind. Ag, en sê tog net groete vir haar Mary. Ek maak so, dankie. Bye. Cheers, julle. Jesus, ek sê. Weet jy hoe bly is ek? My kinders koop ook goeders wat produkte wat sin maak. Nee, my ou man. Hulle het dit by my gekry.